Vriende, baie welkom by hierdie diens, wat altyd bekend gestaan het as die middernagdiens, maar hy het nou 6 uur vroeër geskuif om 'n paar redes. Maar baie welkom dat jy gekom het. As ek nou so kyk oor die groep wat vanavond hier sit, het ek 'n bietjie gedink aan 'n storie wat ek een keer gehoor het van hierdie besoekende prediker by die gemeente, en daar het baie min mense opgedaag, toe vra die prediker, maar het julle dan nie vir mense gesê, dis ek wat hier kom preek nie? Toe sê hulle, ons het nie gesê nie, maar dit moes uitgelek het. Vriende, ek wil baie graag weet, wie van u was lidmate, toe hierdie gemeente gestig is. Sal u u hand opsteek? Hoi, hier is daarom nog 'n hele klompie, ek wil amper sê oorlewendes, want dit is al lank gelede. Ek stap nou daar deur die konsistorie en tel toe die 15 foto's daar teen die muur van predikante wat al hier was. En ek kyk na die boukommissie. Daar hang 'n foto van die boukommissie van hierdie kerkgebou. Hulle is allemaal oorlede, sover ek kon sien, behalwe 'n predikant wat sommige van u dalk kan onthou, dominee Gert Jonker. Sover ek weet, leef hy nog. Maar die ander is allemaal oorlede. Die laaste een wat oorlede is, was nogal 'n baie bekende persoon, namelijk Niels Kamfer, wat nogal 'n baie bekende persoon in hierdie gemeente was vir 'n baie lang tyd. Vriende, ek gaan so een of twee goedjies anders doen vanaand. Ek gaan begin, omdat 'n geloofsbelydenis in die boodskap van my 'n rol speel, wil ek vanaand begin met die 12 artikels wat so 'n bietjie anders klink. En ek gaan dit vir ons nou voorlees, en daarna gaan ons ons lied sing. Ek glo in God die Vader, die almagtige maker van alles in die hemel en alles op die aarde. Ek glo in hierdie Vader met die wondernaam, ek is wat ek is, werkwoordelik onvoltooid, voortdurend God. Ek glo in hierdie Vader van wie Moses slegs die rug kon sien, toe hy gevra het, wys my u gesig. Ek glo in hierdie Vader wat hom openbaar het in sy seun, die mens wat tussen ons kom woon het, as die waarheid teen die leuen. Ek glo in hierdie seun, die timmerman van Nazareth, wat gekom het en kom om ons te ken, elkeen na sy naam, in die fynheid en die grofheid van sy grein, en in die jaringe van sy pyn. Ek glo in Jesus Christus, die mens na God se hart, wat God se wil gekies het, om deur die haat en klein begrip van mense die doringkroon te dra en van God geskei te word in die Godverlatenheid van Golgotha, die doderyk deurgrond het en opgestaan het, dat ons onvervreem van God verby die dood ewig vry kan lewe. Ek glo in die Heilige Gees, die wind van God, wat oor die leegheid van my lewe waai en die koers na God bepaal. Ek glo aan die kerk wat uit Christus groei tot nuwe skepingswerk, om alle mense met geloof en hoop en liefde te verbind aan die koninkryk van God se kind. Ek glo aan die gemeenskap van stikkende sondaars wat kniel voor die heiligheid van God. Ek glo aan die vergifnis
dat genade altyd groter is as my sonde en geskiedenis. Ek glo aan die heropstanding van die liggaam, want ek glo in Christus. Ek glo aan die ewige lewe, wat hier begin, en na die dood, die blye nuus bly sing. Kom ons sing daarom ook nou saam, lied 563, en ons sing die eerste drie verse saam. Ek gaan nou geleentheid gee vir 'n paar oomblikke van stil gebed.
Dankie. Kom ons lees nou saam uit die woord van die Here, Psalm 11. Psalm 11, ek skuil by die Here. Vir die koorleier van Dawid. Ek skuil by die Here. Hoe durf julle vir my sê, vlug na die berge toe soos 'n voël. Kyk, die goddeloses span hulle bo en hulle lê aan met die pyl op die snaar. Hulle staan reg om uit die donker die opregtes van hart te tref. As die fundamente ondermyn word, wat kan die regverdige daaraan doen? Die Here is in sy heilige tempel. Die Here is op sy troon in die hemel. Sy oë is oop. Sy oë keur die mensekinders. Die Here onderskei tussen regverdiges en goddelose. Wie geweld liefhet, haat hy. Hy laat vuur en swaal reën op die goddeloses, 'n skroeiende wind, dit is die beker wat hulle sal drink. Die Here is regverdig. Hy het die mense lief wat regverdig en opreg handel. En hy sal by hulle wees. Vriende, net vir 'n oomblikie wil ek u terugneem na die teks. Die gedeelte begin natuurlik met die woorde, ek skuil by die Here. En as u dit al kan sien, ek weet nie of nou op die bord is nie, staan daar, hoe durf julle vir my sê? En dan is daar aanhalingstekens, asof dit die woorde is, wat die mense wat nie heeltemal met hom saamstem nie, nou vir hom sê. En wat sê hulle vir hom? Hulle sê, jy wat dan net gesê het, jy skuil by die Here, vlug na die berge toe. En hulle sê nog 'n ding 'n bietjie verder in vers 3, as die fundamente omgegooi word of ondermyn word, wat kan die regverdige daaraan doen? En dan, die Here is in sy heilige tempel, hy is op sy troon in die hemel, en sy oë is oop, sy oë keur die mense kinders. Agter elke psalm is daar 'n storie. En dis vir ons baie moeilik om 3000 jaar terug te gaan en te weet wat die storie was. Maar wat hier wel aan die gang was, is dat die man, Dawid, klaarblyklik in 'n baie stormagtige tyd in sy lewe was. Dit was die situasie agter sy lewe. Ons het natuurlik elkeen 'n situasie. Niemand het nie 'n situasie nie. Ons het elkeen 'n storie. 'N Mens kan net iemand se woorde en sy optredes begin verstaan as jy sy storie ken. Daar's twee moontlike dinge wat agter hierdie woorde lê, met ander woorde die situasie. En dit is die tyd toe Saul vir Dawid wou doodmaak. Dit moes 'n baie stormagtige oomblik gewees het. En die ander groot probleemtyd en krisistyd in sy lewe was rondom sy seun Absalom. So daai twee dinge is dalk belangrik om te verstaan as jy na die Psalm kyk. Vriende, kom ons sê Dawid het 'n stormagtige tyd gehad. Ons stem min of meer daaroor saam. 'N Mens kan eintlik nie aan enige tyd dink wat daar nie een of ander stormagtigheid was nie. Ook in mense se lewens. Jy ken mos jou vriende, jy ken jou familie, jy ken die mense oor kan die straat. Daar's maar altyd iewers iets wat 'n probleem kan wees. Nou, wat doen hierdie man? Kom ons aanvaarde sy situasie.
Hoe begin hy as hy sy psalm skryf? Hy begin met 'n kort geloofsbelydenis. Hy sê in hierdie situasie skuil ek by die Here. Dis 'n geloofsbelydenis. Hoekom skuil 'n mens? Jy skuil as daar gevaar is. Jy skuil as daar probleme is. Maar, vriende, is dit nie 'n bietjie te eenvoudig, amper naïef, om as daar groot dinge in jou lewe of in jou vriende se lewe is, om te sê, jy skuil by die Here nie. Dit kan vir sommige mense te eenvoudig klink, te naïef klink. In Hebreeus is dit 2 woordjies. Ek skuil by die Here in Afrikaans 5. Maar hy sê dit vir homself. Ek sê vir myself 'n dag, dis wat ek doen. Dis 'n geloofsbelydenis. 'N baie bekende geloofsbelydenis toe 'n man in reuse probleme was, was Martin Luther. Sy geloofsbelydenis was, hier staan ek, ek kan nie anders nie. Maak my wat jy wil, hier staan ek. Dis my geloofsbelydenis. Dis wat hy self sê, wat hy oor homself sê. Maar vriende, nou is daar dinge wat die mense vir hom sê. Hy het nog gesê wat hy vir homself sê. Maar daar's mense wat nou vir hom dinge sê. Hulle sê vir hom, jy moet vlug. Jy moet vlug. En hy wil nie vlug nie. Hy moet vlug uit hierdie situasie, hy moet wegkom daarvandaan. Vriende, net so tussen hakies, daar word bereken dat daar op die oomblik 36 miljoen mense is wat vlug. In bootjies oor die Engelse kanaal. Party kom maar uit, party kom nie daar uit nie, bedryf verdrink, party word teruggestuur. Die wêreld is vol vlugtelinge. Hierdie vlug is miskien so klein bietjie van 'n ander aard, maar die punt is net, hy vlug. En hy wil dit op die ou end eintlik nie doen nie, want wat gebeur as 'n mens vlug? Jy gaan weg van die probleem af. Jy ontken die probleem. Jy wil dit nie hanteer nie. En daarom is hy nie te lus om dit te doen nie. Vriende, mense vlug vir baie goed. Kom ons sê ons vlug vir baie goed. Mense vlug vir hulle skuld. En as hulle dit doen, los hulle gewoonlik geen adres nie. Hulle gee net pad. Mense vlug vir hulle vrese. Daar's vreemde vrese. Realistiese vrese en onrealistiese vrese. Fobies en allerhande goed. Mense vlug daarvoor. Mense vlug vir hulle droefheid. En daarvoor moet 'n mens groot simpatie hê. As 'n mens vlug vir jou droefheid, gewoonlik 'n baie ernstige ding. Ons vlug ook vir mense. Mense is mensskuw, mense is bang vir mense. Mense kom nie uit die huis uit nie. Jy vlug daarvoor. 'N vreemde vlug is as jy vir jouself vlug. Jy kan nie die waarheid oor jouself in die oë kyk nie. Jy trek 'n sluier daaroor. Jy vlug vir jouself. Jy vlug vir jou land se probleme. Bekende ding wat mense baie keer sê, en as iemand daai dingetjie sê, moet jy met daai liggies aangaan. As iemand sê, ek wil nie hieroor praat nie, dan moet jy 'n notaatjie maak daarvan. Mense vlug vir God. Gewoonlik onsuksesvol, maar mense vlug vir God. Nou sê die mense vir Dawid, jy moet vlug. En dan sê hy vir hulle,
Hoe durf julle dit vir my sê? Ek skuil dan by die Here. Ek gaan nie vlug nie. Maar hy bly by hierdie geloofsbelydenis. Vriende, kyk 'n bietjie mooi. Dis 'n geloofsbelydenis. Ek skuil by die Here en dan kom hierdie ding by van vlug. As jy met geloof besig is, is daar altyd goed wat dit probeer benadeel. Baie psalms begin so met 'n psalm met 'n belydenis en net daarna 'n aanval. Lees maar Psalm 73, is presies dieselfde ding en ander. Geloof word altyd bevraagteken, word altyd op 'n manier aangeval. So, daar kom nou nog 'n ding by. Daar is nou vir hom raad gegee, jy moet vlug, maar dan kom daar 'n vraag by, wat eintlik nou daarby aansluit, en dit is, as die fundamente omgegooi word, wat kan die regverdige daaraan doen? Wat is die fundamente wat omgegooi word in daai tyd? As 'n mens fundamente moet probeer beskryf, sal jy waarskynlik moet sê, dis basiese beginsels waarop 'n gesonde samelewing geordend is. Dis mense se diepste oortuigings oor reg en verkeerd en billikheid en so aan. Nou vra hulle, as daai fundamente ondermyn word en omgegooi word, wat kan die regverdige doen? Weet jy, die antwoord word nie gegee nie, maar die implikasie is niks. Jy kan niks doen nie. As die fundamente omgegooi word, as die bodem uitval, as jy nie meer weet wat gaan gebeur nie, is jy in 'n sekere sin magteloos. Vriende, in ons tyd kan jy maar 'n lysie maak van fundamente wat omgegooi word. Ek wil nie met u oor die lysie praat nie, u weet wat die lysie is. Maar die punt is net, jy vra jouself, as dit gebeur, wat kan 'n mens aan doen? En ek het reeds eintlik te kenne gegee, 'n mens is waarskynlik redelik magteloos. Miskien 'n paar goedjies wat jy kan probeer. Wat het hy toe gedoen? Hy sê vir homself, hulle sê vir my ek moet vlug. Hulle vra vir my wat kan ek doen as die fundamente omgegooi word. Maar daar kom 'n ding by in vers 4. Hy sê, die Here is nog in sy heilige tempel. Hy is nog altyd daar. Dis asof hy vir hierdie mense sê wat vir hom aangeval het, het julle 'n bietjie daaraan gedink? Julle wat hierdie dinge negatief sê, het julle daaraan gedink, die Here is nog in sy heilige tempel? Hy is nog daar? En daar staan nog 'n ding by. Sy oë is oop. Hy sien. Hy sien wat gaan hier aan. Dis nie die ding waar mense oor praat nie. Die gewone praat is wel oor die fundamente wat omgegooi word en dis meer. Maar die een wat in sy tempel is, wie sy oë oop is, word nie oor gepraat nie. Dis eintlik nog 'n geloofsbelydenis. As 'n mens sê hy is daar, sy oë is oop, dis die tweede geloofsbelydenis. Die eerste een is ek skuil by die Here. Vriende, ek het tot op hierdie stadium hoofstroom teologie vir u gesê. Dis hoe ons dink oor die dinge. Dis die taal wat ons gewoonlik praat, die kerk praat. Maar weet u, by tye voel ons asof hy nie kyk nie. Asof sy oë nie oop is nie.
asof hy stil is, asof hy afwesig is. Standaard uitdrukkings wat ons in die kerk en in die geloof gebruik is, die Here is in beheer. Of as ons uit die katekismus moet aanhaal, nie 'n haar van ons hoof sal val sonder sy wil nie, of 'n mossie sal nie val nie. Dis die belydenis wat ons gewoonlik het. Daar was nou 'n Suid-Afrikaanse kerkleier, eintlik 'n hele paar wat in hierdie tyd Bethlehem toe gegaan het en die hele situasie rondom Israel en Palestina gaan deurkyk het. En die een het 'n ding gesê wat my laat vassteek het. Hy het gesien wat daar gebeur en hy het die volgende gesê: hoe lank kan die Here nog bly ignoreer wat daar gebeur in Gaza? Hy was geskok tot in sy siel. Hoe lank kan die Here nog ignoreer wat daar gebeur? Anders gesê, in die woorde van die teks, sien hy dan nie? Weet hy nie wat daar gebeur nie? Daar het 21.000 mense gesterf. 70% van hulle is vroue en kinders. Die kinders is die hoogste van die 70%. Vriende, dis nie lekker teologie nie. Hoekom gebeur dit? Dink jy daaroor? Die maklikste is eintlik om te gaan vakansie hou. Om te praat oor die rugby, om oor die reën te praat in die goed. Hierdie dinge is die kerndinge wat ons kies bytekeer om van weg te vlug. Om dit uit ons gedagte wêreld uit te kry en om iets te doen wat ek nie altyd weet wat ons doen nie. Maar 'n soort van 'n vlugproses vind dalk plaas. As die fondamente omgegooi word, vriende, weet u wie se fundament is ook in 'n sin omgegooi? Jesus se. Weet u wat het hy gesê? Hy het vir sy Vader gevra, hoekom het sy Vader hom verlaat? Anders gesê, Hemelse Vader, sien u nie wat met my gebeur nie? Is u oë toe om dit 'n bietjie in 'n ander teks te sê? Of na ander woorde te sê. Dis dieselfde ding. Sien u nie wat my gebeur? My God, waarom het u my verlaat? Kyk u my dan mis? Vriende, miskien kan ons praat van 'n teologie van Godverlatenheid. Dis nie populêr nie, ons doen dit nie. Ons kan nie eintlik daar ingaan nie. Dis te donker, dis te verskriklik, maar jy sou 'n hele saak kon uitmaak vir die teologie van Godverlatenheid. Want dit is in ons wêreld. Dit is in ons wêreld nou. Hoe gaan ons hier vandaan verder? Vriende, ek wil vir u sê van 'n lied wat die Tikkie koor sing. Universiteit van Pretoria sing 'n lied en ek gaan vir u sê wat hulle sing. En u moet kyk of u dit in verband kan bring met wat ons nou mee besig is. Die lied se naam is Even When He Is Silent. Even When He Is Silent. Kyk 'n bietjie saam my na die woorde. I believe in the sun, even if it is not shining. I believe in love, even if I feel it not. I believe in God, even if He is silent. Iemand wat hierdie koor goed ken, sê onlangs vir my, man, ek gaan nie meer kerk toe nie,
Ek glo eintlik nie regtig meer nie, maar ek het my verbind aan hierdie lied van die Tikkie koor, want daarin kan ek myself nog sien. Ek sal nog in God glo, al is hy amper vir my afwesig. Even if he is silent. Vriende, ek weet nie of u daarmee kan vereenselwig nie. Ek herhaal net, ons kan dit heeltemal op sy skuif en by die dinge bly wat ons die maklikste troos. En baie keer moet ons daar wees. Die soort ding wat ek nou sê, gaan ons nie vir ons 6-jarige kind of vir ons kinders baie keer vertel nie, maar ons kan nie dit ignoreer nie. Dit is eenvoudig net daar. So, as dit 'n bewolkte dag is, die son is nog daar, maar jy kan hom nie sien nie. As iemand wat ek nog tot dusver lief gehad het, as hy liefde dalk vir 'n tyd lang verdwyn, moet ek dalk nie paniekerig raak nie, want ek glo nog in die liefde, al kan ek dit nie voel nie. En as God stil is, dan hou ek nog met my vingerpunte vas aan hom. So het hierdie man gesê, ek skuil by die Here, ten spyte van hierdie goed. Vriende, toe ek nadink oor hierdie hele gedeelte, en daarmee gaan ek nou afsluit, het 'n ou ding wat omtrent 50 jaar terug in my gebeur het, na my teruggekom, en dit het op daai oomblik so indruk op my gemaak, ek het dit eintlik vergeet. Die volgende ding het gebeur, bo in die berg, het ek op 'n waterval afgekom. Die water het oorgestort, dis amper 'n bietjie 'n bedreigende situasie gewees, en toe ek deur die water kyk, agter die water is daar 'n soort van 'n grot, en weet jy, daar staan 'n blommetjie. Hy is ook op die rugbytrui van die Stormers. Staan 'n dapper Disa. Hy het met hierdie waterval en hierdie bedreigende dinge, het hy niks uit te waai nie. Hy is 'n Disa. Hy groei. Hy is gelukkig. Daar's waterdruppeltjies op hom. Daai Disa gaan aan met die lewe. Waterval, rotse, onsekerheid of te nie. Hy gaan aan. Kan ons keer as die fundamente omgegooi word? Baie keer waarskynlik nie, maar ons moet aangaan. Ons moet die lewe trotseer en ons moet doen wat ons kan doen. Daar's nie 'n ander manier nie. As ons die ander kant kies, is ons op 'n baie slegte plek. En laat ek ten slotte vir u twee moontlikhede noem waar tussen ons eintlik moet kies. Daar's mense wat kies in hierdie wêreld vir 'n soort positiewe benadering wat totaal ongegrond is. Hulle kyk nie na hierdie goed nie. Alles is net mooi en goed en alles sal mooi uitwerk. Daai ding het 'n naam gekry. Iemand het hom 'n naam gegee. Laat ek vir u sê wat het mense dit genoem. Toksiese positiwiteit. Toksies is giftig. Dis 'n positiewe benadering van die lewe wat totaal ongegrond is. Alles is net te mooi. Jy kan nie daar wees nie. Jy kan dit probeer, jy kan jou oë toemaak, maar jy gaan nie werk nie. Aan die ander kant van die spektrum is daar 'n ding wat net donker is. Alles is net donker. Kom ons noem dit inherente negativiteit. Nou as jy nie dadelik seker is wat dit is nie, dit is die genissindroom. Ou genis in daai storie, alles is net hopeloos en treurig. Jy kan ook nie daar bly nie. Maar ek dink die disaatjie sê vir ons wat ons moet doen. Ons moet by ons geloofsbelydenis bly en ons moet aangaan met ons lewe, iewers tussen hierdie uiterstes.
Vrienden, ek gaan nou vir ons 'n gebed doen. Dis die gebed van Franciscus. 'N baie, baie bekende gebed wat ek vir ons gaan voorlees. Here, maak my 'n instrument van u vrede. Waar daar haat is, gee dat ek liefde mag bring. Waar daar misverstand is, vergifnis. Waar daar twyfel is, geloof. As daar iewers wanhoop is, mag ek hoop bring. Waar duisternis bestaan, mag ek help lig bring. As daar hartseer is, mag ek heling bring. O Heer, gee dat ek nie so seer daarna sal streef om vertroos te word nie, maar om liewer ander mense te troos. Nie om self verstaan te word nie, maar om ander te begryp. Nie om in die eerste plek liefgehad te word nie, maar om ander lief te hê. Want dit is deur te gee dat 'n mens regtig ontvang. Dit is deur te vergewe dat jy self vergewe word. En dit is deur te sterf dat jy tot die ewige lewe toegang verkry. Hemelse Vader, dis ons gebed ook vir onsself, vir ons land, vir ons kerk, vir ons gemeente en vir elkeen van ons wat vanaand hier is. En ons bid hierdie gebed in Jesus se naam. Amen.
Vriende, ons gaan sluit met lied 508. Sing twee verse, vaste rots op wie ek bou. En dan sal ek die seën uitspreek en dan kan jy weer gaan sit. Want daar is so ietsie wat ons dan nog moet doen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met jou. Miskien sal sommige nou die storiekie van my ken, maar in die jaar 2000 het ons in hierdie gemeente gevoel ons nou iets moois doen vir die oorskakeling na die nuwe millennium. En daar by my huis het ons 'n bord gehad en 'n klomp van ons het 'n idee beraad gehou. Dit beteken ons skryf, elkeen kan sê wat ons nou moet doen, ons skryf 'n klomp goed neer, dan krap ons die goed dood wat nie goed is nie. Iemand wat nogal prominent daar was, was nog generaal Johan van der Merwe, wat nou nie meer met ons is nie. Hy was die aand daar en 'n paar ander mense. En ons het 'n klomp van die goed doodgekrap, maar daar het een oorgebly. Die mense het gesê, aan die einde van die jaar 2000, moet ons by hierdie diens in die kerk sing, sal ons ou vriende ooit vergeet. En sedert die jaar 2000, doen ons het nog altyd, en ons gaan het nou weer doen. Maar as ons het klaar gedoen het, gaan Gideon vir ons een baie mooi ding speel, jy sal dadelijk hoor wat het is, en as jy mooi daarna geluister het, dan gaan ons na die saal toe, en daar is verversings. So kom, ons staan, kom ons vat hande, en ons sing die lied,